Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 207 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 207, hoofstuk nommer 11, Hud, Surah 11, Prophet Hud alayhi salam, afdeling 8 van hoofstuk nommer 11. Die geskiedenis van Shu'aib. En na mede het ons hulle broer Shu'aib gestuur. O my volk, aanbid Allah, want julle het geen ander God buiten hom nie. Once again, la ilaha illallah, there's only one God. En verkort nie die maat of verminder die massa nie. Ek merk julle voorspoed en ek vrees vir julle die straf van 'n alomvattende dag. En, o my volk, gee die volle maat en 'n juiste massa met regverdigheid en bedrieg die mense nie met wat hulle koop nie, en pleeg geen verderwender onheil op die aarde nie. See, the weights and measures of the scales must be accurate, right? You don't cheat people. This is all about business dealings. Wat by Allah berus is vir julle beter, indien julle gelowiges is, en ek is geen bewakker oor julle nie. Hulle het gesê, O Shu'aib, u gebied dat ons moet uitlos wat ons vader aanbied het, of dat ons moet ophou om te maak met ons einde wat ons wil? U is gewis verdraagsaam en u lei met waarheid. Now this refers not only to the weights and measures of the scales that the customer pays for that exact weight for which she or he is purchasing, but it can also refer to things like, say for example, you're selling a used car. Then don't turn back the clock or the odometer to try and cheat the person. So any type of cheating where the customer is being harmed in any way, and you think that you are being smart and you are enriching yourself by harming the consumer, that in itself is condemned, right? Hy het gesê, o my volk, sien julle dat ek 'n duidelike bewys van my Heer het, en dat hy my 'n goeie voorsiening geskenk het. En ek wil nie 'n teenstelling met julle myself veroorloof wat ek julle verbied nie. Did we finish? Let us start. I think we missed the line. Wat by Allah berus is vir julle beter indien julle gelowiges is, en ek is geen bewakker oor julle nie. Hulle het gesê, O Shu'aib, u gebied dat ons moet uitlos wat ons vaders aanbid het, of dat ons moet ophou om te maak met ons eiendom wat ons wil? U is gewis verdraagsaam en u lei met waarheid. Hy het gesê, O my volk, sien julle dat ek 'n duidelike bewys van my Heer het, en dat hy my 'n goeie voorsiening geskenk het, en ek wil nie in teenstelling met julle myself veroorloof wat ek julle verbied nie. Ek wil alleen, sover ek kan, 'n verbetering aanbring, en by niemand anders as Allah het die rigting van my saak 'n regte uitloop nie. In hom vertrou ek en tot hom wend ek my. En o my volk, laat vyandigheid teenoor my julle nie daarin skuldig maak nie, sodat dieselfde nie oor julle kom as wat oor die volk van Noach, of die volk van Hud, of die volk van Salih gekom het nie. En die volk van Lot is nie ver van julle nie. En soek vergifnis by julle Heer, en bekeer julle tot hom. Voorwaar, My Heer is genadig, liefdevol. Hulle het geantwoord: O Shuaib, ons begryp nie veel van wat u sê nie, en ons sien dat u swak teenoor ons is. Was dit nie vir u gesin nie, sou ons u seker gestenig het, want u is nie baas oor ons nie. Hy het gesê: O my volk, is my gesin vir julle waardiger as Allah, en julle verontagsaam hom soos iets wat julle agter die rug werp? Voorwaar, my Heer omvat alles wat julle doen. En, o my volk, handel op julle manier, ek handel op myne. Julle sal weldra te wete kom wie 'n vernederende straf sal oorkom en wie 'n leienaar is. En pas op, ek wag waarlik saam met julle. En toe ons oordeel gekom het, het ons Shuaib en die gelowiges saam met hom deur ons barmhartigheid gered. En 'n jammerlike geween het die onregverdiges ingehaal, sodat hulle liggame in hulle huise bewegingloos was, asof hulle nooit daarin gewoon het nie. Weg dan met mede, net soos Thamud vergaan het. 208. Join me in the next episode, which is episode number 208 of the Heilige Quran. Alhamdulillah.